God, Vader het my weer gewaarsku in 'n droom. Ons gaan Sharia law sien in Suid-Afrika. Baie, baie binnekort. Of dit te doen het met die influx van Nigerians, dit is ek nie seker nie, maar ek het 'n tydsaanduiding of 'n gebeure aanduiding. Ek het gesien in die tyd wat die Iranese kom om diplomatieke bande met Suid-Afrika te herstel. En hulle vra vir ambassadeurs, dat ons ambassadeurs stuur na Iran toe. In daardie tyd is Sharia law in plek in Suid-Afrika en wit vrouens sal ook 'n burka dra. Jy sal iets oor jou kop dra en onder jou ken vasmaak. Dit kom vir Suid-Afrika. Jou kerk moes jou gewaarsku het dit kom. Die Bybel sê dit kom. Dit is 'n ding wat sal kom vir Suid-Afrika. Dis 'n ding wat kom vir reg oor die wêreld. Maar dit sal tydelik in Suid-Afrika in plek wees. So, hierdie vrouens het sulke het jy het so 'n lekker lewe. Die poppe met hulle lang hare. Die poppe wat so die botox spuit en die poppe wat dink alles gaan oor me, myself and I. Die vrouens wat so kunsmatig geraak het. Hey, die Islamiete gaan vir julle afbring grond toe. Hoor wat Deborah sê. As jy nog daai tyd in die stede rondhang, beloof ek vir jou, sal jy 'n burka dra. Jou enigste oplossing vir hierdie gemors is om jou te skaar by jou eie volk en by jou eie volk vergader word. Want daar waar ons in die kampe is en daar waar ons vlugtelinge is, daar sal ons reëls geld. Maar wanneer jy in die stede ingaan, sal jy definitief 'n ding oor jou kop dra. Jy sal behandel word soos 'n islamitiese vrou. En dit is nie noodwendig 'n baie goeie behandeling nie. So, die hele idee van Christendom sal totaal disintegreer in Suid-Afrika. Maar ek dink is natuurlik 'n goeie ding, want ons het nie die predikante in die kerke nodig nie.